Marius sê die kos lyk fucking lekker. Ek moet die location stuur. Boeta, as jy seker. Voor ek die kos wys, kom ek wys jou sommer die location. Ons is nou op die oomblik in Pakistan en kom ek wys jou hoe lyk die restaurant. So ons is vandag hier by Ajwa. Hierdie plek het mos nou 'n pizza plek. Hulle het authentic Pakistani sweets en wat is daai shake bar en vir die kinders is mos nou 'n speelplek. En kom ek wys julle gou hoe lyk die restaurant hier binnekant. Let's go. Maar voor ons nou hier ingaan, jy gaan mos nou sien hier maak hulle sommer lekker barbecue en stuff, tikka. Let's go. Okay. Hier sit die mense, hulle wag hulle se kos. Hier het ons nou lekker fast roti. Ons het kebab, daar's chicken biryani. Wat is die ding? Dal mash, dan het jy mos nou salad en wat is die ding se naam? Raita. Ons wag nou net ons drankies. Ek gaan julle sommer nou wys. En hier is my main favorite. Elke keer as ek Pakistan toe kom, yes man, ek moet hierdie drankie kry. Ek moet eintlik iemand kry wat gaan van my die resepie gee. Want hierdie ene is befok lekker. En julle wat vra hoekom maak ek nie my eie restaurant op nie? Kyk, die ding se naam is ek wil nie net kos verkoop nie. Julle moet, soos ek nou hier gewys, check net die vibe. As jy net lekker kos wat jy hier kry nie. Jy wil graag hier kom sit met jou vrou of met jou vriende, met jou chommies, met jou ouers, want die atmosfeer is lekker.